Jy is saam met my hier vanmorgen. Amen, as daar iemand langs jou is, dan kyk maar voor en toe of achter toe, of ergens gaan jy iemand kry wat vir jou sê, dis great. Lekker om saam met jou in die huis van die Here te wees. Ek is so dankbaar en blij om vanmorgen te kan verklaar dat my verlosser lewe. Daar is vanmorgen geen groter en sterker en krachtiger naam as die naam Jesus Christus nie. Hy is die naam bo elke naam. Hy is die koning van die eeuwe en die Here van die leerskare. Hy is my verlosser, my vriend. Hy is vanmorgen die een op wie ek vertrouw met my hele hart, my hele siel en met my hele wees en my hele hart raak opgewonde. Man, ek kry butterflies as ek die naam van Jesus oor my lippe sit. Waarom? Want ek weet hy lewe en omdat hy lewe sien ek kans vanmorgen. Amen. As jy jou woord saamgebring het, draai gerus saam met my na Spreuke die 19de hoofstuk, ag die 18de hoofstuk toe. Spreuke die 18de hoofstuk, die 10de vers, wat hier die woorde sê, die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdiges hardloop daarin en word beskut. Amen. Glo jy dit vanmôre? Die naam van die Here is 'n sterk toring. Die regverdiges hardloop daarin en word beskut. Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanmôre in die huis van ons nie, maar het gaan oor u. Gaan oor die grootheid, die genade, die krag en die sterkte. En ek wil vanmorgen bid en vraag, Here, dat u vanmorgen ons sterktoring sal wees, dat ons vanmorgen kan skuilplek vind in u. Ek wil vanmorgen vraag, Here, verander ons harte, verander ons gees, verander ons denken vanmorgen. Ons het u nodig vanmorgen met alles wat binnen ons is, en daarom roep my gees uit, loof die Here, want hy is goed, en aan sy grootheid is daar geen einde nie. Here, ek wil u loof, ek wil u prys, ek wil u verheerlik. Ek wil vanmorgen sê, dankie Here, vir wie u in my lewe is, want ek het u waarlik lief, met alles wat binnen in my is. Loof die Here, want hy is goed. Loof sy wonderlike naam, aan u kom toe al die lof van al die eer, en al die aanbidding van ons harte, is my gebed in die kostbare naam van Jesus. Amen. Ek wil vanmorgen met jou die gedagte deel, die vyand is agter jou lewe aan. Hierdie ding het my geweldig begin plaag gisteraand terwyl ek voor die Here lê en ek het gesit en wag om te hoor dat iemand veilig is en dat ek kan verstaan dat een van ons mense het gery en ek het vir die persoon gesê, asseblief, as jy terugkom, laat weet my, jy is veilig. Laat weet my dat jy veilig by die huis is, ek, want daar's bekommernis in my hart. Een van my broers het gery en ek het vir hom dadelik gesê, laat weet my as jy veilig is, ek het 'n ongemaklikheid in my gees oor jou en ek wil graag weet dat jy veilig is as jy terugkom. En dadelik, terwyl ek gisteraand voor die Here lê, toe begin die Here met my te praat en te sê dat die vyand is agter jou lewe aan. Daar sekere dinge wat die vyand sal doen om jou lewe te probeer verwoes, want jy sien, hy weet vanmorgen van geen beter as om te verwoes nie. Hy het gekom om te verwoes en te besteel en om dood te maak. En terwyl ek gisteraand voor die Here lê, toe sê ek, Here, ek verstaan vanmorgen die werk van die vyand. Ek verstaan vanmorgen wat aan die gang is, maar daar is soveel dinge wat partykeer gebeur, wat die oorsaak is dat ons nie kan optree of reageer soos wat ons moet nie. Want jy sien, die vyand weet precies waarom jou aan te val. Hy weet wat jou swakpunt is. Hy weet vanmorgen waar jy vanmorgen the most vulnerable is. Hy weet vanmorgen precies waarom die knoppies te druk om jou lewe in
'n warboel in te kry. En terwyl ek voor die Here lê, toe dink ek aan Salomo wat hier die woorde geskryf het, die naam van die Here is 'n sterk toring. Jy sien, ek wil vanmôre vir jou sê, hy het iets miskien by sy pa geleer, want daar was 'n stadium wat Saul agter Dawid aan was, wat hy gegaan het om hom dood te maak, wat hy probeer het om hom te verwoes, om sy lewe uit mekaar uit te skeer, en hy het gevlug na die grotte toe by Adullam, en terwyl hy daar is, terwyl hy in hierdie grot sit en wegkruip, was daar seer sekerlik in sy hart gewees, as ek net by God kan skuil, ek hoef nie vanmôre by mense te skuil nie, ek hoef nie vanmôre my antwoord te soek op 'n ander plek nie, as ek net by God kan skuil, want hy is die een wat presies weet wat in my lewe aan die gang is. Jy sien, Dawid het seer sekerlik ernste in sy regeringstydperk met sy seun gepraat. En ek dink hy het ernstig vir hom gesê, my seun, daar was 'n dag gewees wat ek voor 'n reus te staan gekom het, maar weet jy wat? Ek weet waar ek veilig was. Jy sien, baie mense hardloop rond omdat hulle onveilig voel. Ek het hierdie week geluister na die dinge wat aangaan in Senekal, en ek het geluister na mense se optrede in die sosiale media het gegons oor wat besig is om te gebeur, maar almal het een ding voor oog gehad, en dis om veilig te probeer bly te midde van die omstandighede. Mag ek dit maar vanmôre vir jou sê, ek weet vanmôre waar ek veilig is. Ek is vanmôre veilig wanneer die naam van God oor my uitgeroep word. Ek is vanmôre veilig wanneer ek vanmôre weet die naam van die Here. Dis my veilige plek. Dis waar ek kan skuil. Dis waar ek kan sê, ek vrees nie die dag van môre nie. Ek weet van môre verseker by wie my krag lê. Ek dink daar was 'n tydperk wat Dawid saam met Salomo gaan sit het en vir hom gesê het, kom luister my seun. Ek wil hê jy moet verstaan dat daar's drie plekke of drie dinge wat die vyand probeer om jou lewe by jou te steel. Die eerste ding wat die vyand sal doen is hy sal jou verskriklik arm laat voel. Daar's 'n ding wat ek weet nie of jy weet nie, maar die oomblik wanneer jy arm voel, is daar 'n minderwaardigheidskompleks wat onmiddellik by jou begin posvat. Ek is nie goed genoeg nie, ek het nie genoeg nie, ek is nie in die plek waar ek kan doen wat ek graag wil doen nie. En dadelik begin die Here met my te praat en vir my te sê dat die vyand sal 'n geestelike armoede in jou gees probeer wakker maak, dat jy kan sê ek is nie goed genoeg nie. En ek het maar vanmôre vir jou sê, en ek maak vanmôre die verklaring, ek weet vanmôre verseker dat God is in staat om vanmôre my armoede by my weg te vat en my te verander na 'n oorwinnaar in Christus Jesus. Hy is vanmôre in staat om my te neergedruktheid, my negativiteit, my moedeloosheid en my te plaas op die rots Jesus Christus, want die naam van die Here is 'n sterk toring. Ek weet vanmôre ek kan skuilings vind by hom, te midde van my gevoel vanmôre, te midde van hoe ek vanmôre daaroor dink. Die tweede ding wat die vyand maklik doen, is om jou ryk te laat voel. Pastoor, waarvan praat jy? Ag, pastoor, ons het nie te kort nie, so dit gaan baie goed met ons, en die Here is vir ons baie goed. En dan begin daar 'n mate van hoogmoed by ons intree. Dan begin daar 'n mate van, I have
arrived. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, daar is baie kinders van die Here wat vanmorgen denk, hy het gearriveer. Dit het my bekommerd begin maak vir die rede. Ek het gaan kyk na die woord van die Here en in Lukas 16 praat hy van een bedelaar wat gesterf het met die naam van Lazarus en een ryk man wat nie een naam gehad het nie en dit het my bekommer vir die rede. Ek is iemand wat wil weet wat aangaan en terwyl ek besig is om gestraand voor die kere wat die vijand jou ryk en hoogmoedig laat voel, dat jy naderhand nie eers God mee nodig het nie. Kan ek het maar vanmorgen vir jou sê, dit vat een goeie balie, omtrent 25 minute om jou af te breek, dat jy soos niks voel nie. Maar ek weet vanmorgen verseker, dat het maak nie saak, hoe ryk of hoe arm ek voel nie. Ek weet waar my krag lê, want my krag is in die naam van die Here. Hy is vanmorgen my toring en my sterkte, hy is vanmorgen die een, by wie ek kan skuil. Het is nogal snaaks dat jy binnen in jou werksomstandighede ryk of arm kan voel. Het is nogal snaaks dat jy binnen in jou gezondheid ryk of arm kan voel. Het is nogal snaaks dat jy binnen in jou huwelik ryk of arm kan voel. Het is nogal snaaks dat jy binnen in jou leven op een plek kan kom waar jy sê, ek het genoeg of ek het nie vanmorgen genoeg nie. Ek weet nie vanmorgen van jou nie, maar ek het vanmorgen genoeg gehad van die wereld. Ek soek meer van Jesus Christus. Ek soek meer vanmorgen van die koning van die konings en die Here van die leerskare. Ek het genoeg gehad van die vijand en sy aanslag. Ek kom vanmorgen in die naam van Jesus Christus. Die naam bo elke naam, want hy is vanmorgen vir my een sterk toring en ek weet in hom is ek vanmorgen beskut en veilig. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dat terwyl ek gestraand voor die Here lê, het ek sekere dinge in my eie lewe moes begin vasvat en opsom en daarna begin kyk. Want die volgende plek waar die vijand jou probeer aanval, is jou gezondheid. Ek weet nie of jy al gevoel het, jy het nie krag nie. Pastoor, ek het nie vanmorgen krag om kerk toe te gaan nie. Ek het nie vanmorgen krag om eers my hande in die worship op te steek nie. Ek het nie vanmorgen krag om vanmorgen enig iets te probeer doen nie. Pastoor, ek is net vanmorgen. Wees dankbaar, ek is hier. My Bybel sê, maar jylle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, Handelinge 1 vers 8. Ek wil even het vanmorgen verstaan, want die vijand probeer om jou nam en krachteloos te laat voel. Maar ek is vanmorgen op die punt waar ek sê, my krag maak nie saak nie, maar dis sy krag in wie ek skuil. Dis die een wat vanmorgen my hart kan verander, my gees kan aanraak, my lewe kan verander. Nie omdat ek enig iets is nie, maar omdat hy my God is, omdat hy die rots van die eeuwe en die Here van die leerskare is. Hy is vanmorgen die opwekker van dooie bene om een leermag by mekaar te kry, om my te beskerm vanmorgen, want ek staan vanmorgen in die toring van die naam van die Here en ek is beskut van alle kante af, want hy is my verlosser vanmorgen. Ek wil vanmorgen begin afsluit. En ek wil vanmorgen vir jou sê, daar's baie mense wat probeer skuil in baie plekke. En dan kom die aanslag van die vijand
Omdat ons vanmorgen nie op die plek is waar ons is nie. En ek wil vanmorgen vir jou sê, ek wil klaarmaak met die gedachte en vir jou sê dat jy gaan nog baie maal skuiling vind in plekke wat nie standhoudend is nie. Pastoor, waarvan praat jy vanmorgen? Ek het vanmorgen vroeg toe ek wakker word, toe denk ek aan 'n kinderstoriekie. Onthou julle van die drie, ek dink is die drie varkies, ek kan nou nie onthou nie. Wat is dit, die drie varkies, help gou, ja? Wat die wolf gehaf en gepaf en I'll blow your little house down. Ek wil vanmorgen vir jou sê, ons lag vanmorgen daar oor, maar daar is baie mense se skuilings wat weggewaai word deur die storms van die eeuwe. Daar is baie mense wat vanmorgen wat sal gee om net beskut te kan word met iets wat standhoudend is. Daar is baie mense wat vanmorgen hulle lewe sal gee om net by God te kan wees. Sien, ek wil vanmorgen vir jou sê, daar gaan 'n dag kom wat die tydelike goed weggeblaas en weggewaai gaan word. Maar dis hulle wat in die naam van die Here skuil, wat nooit teleurgesteld sal word nie. Dis hulle wat in God se naam in hart loop en voel hoe dit voel om werklik veilig te wees. Kan ek maar vanmorgen vir jou sê, hou op om na grashalms te gryp. Dis nie waar jou krag lê nie. Dis nie waar jou beskerming is nie. Dis nie vanmorgen wat jou gaan beskut nie. Sien, ons maak so baie goedjies by mekaar, en pastoor, as ek net hierdie het, en as ek net daai het, en as ek net dit het, dan is ek daarom gesort. You can take this whole world, but give me Jesus. Ek weet nie van jou nie, maar die storms van die lewe raak 'n bietjie wild op die oomblik. En ek kan sien hoe baie mense angsbevange raak en begin rondhardloop en op soek na antwoorde en op soek na pastoor, as ek net weet. Ek wil jou vanmorgen die antwoord gee. Die naam van die Here is 'n sterk toring. Jy hoef nêrens anders te gaan skuil nie. When I'm down and out, I take the word of God and I start to read it. Hoekom? Want as ek die naam Jesus noem, dan roer my siel. Dan is daar 'n beroering in my binneste. Want ek weet wie my verlosser is. Elke hoof gebuig, elke oog gesluit. Ek wil nie niemand met rondkyk nie. Die naam van die Here jy vanmorgen hier sit en sê, Here, ek het vanmorgen
een aanraking nodig van die koning van die konings. I need you more than ever before. Heere, die vijand is achter mij aan en soos wat David gaan wegkruip het in die grot van Adulam, wil ek vanmorgen kom wegkruip in die naam van die Heere. As jy vanmorgen hier sit en sê, Heere, laat ek net vanmorgen weer kan wegkruip in die naam van die Heere, steek op jou hand na God toe. Dank je voor die handen wat reg oor die gehoor opgaan. En ik wil jou vragen, als je jou hand opgesteek het, sal jy saam met my opstaan asseblief. Ek wil net graag saam met jou gebed doen. Want die naam van die Heere, kan ik jou vragen, net daar waar jy staan, wil ek jy moet een verklaring maak en sê, Heere, ek roep die naam oor my uit vanmorgen. Net waar jy staan, sê dit vanmorgen, Heere, ek roep die naam oor my uit vanmorgen. Onze Vader wat in die hemel is, Heere, wat een wonderlijke voorreg om vanmorgen te kan sê, die naam van die Heere is een sterk toring. Die regverdiges hartloop daarin en word gered. Heere, ek beskou my nie dalk as 'n regverdige nie, maar omdat Jesus aan die kruis gesterf het vir al my sondes en al my ongeregtighede, en ek het vanmorgen kan bely, mag ek sê, ek is 'n regverdige in die oë van die Heere, en ek kan beskut word deur die naam van die Heere. Kom vanmorgen bid, Heere, kom verander my hart, kom verander my gees, kom verander my denken vanmorgen. Heere, laat ek sal ophou gryp na grashalms, maar laat ek sal gryp na die naam van die Heere. Want hy is waardig om geprys te word. En hy is vanmorgen een sterk toring, een God op wie ek kan vertrouw met my hele hart, my hele siel en my hele wese. Ek eer u daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ek kan die sitplek neem. Ek gaan vra die musikante naar voren kom terwijl ek 'n laaste gedachte met jou deel. Daar is daarom geen groter en lekkerder verligting as jy oor iemand bekommerd is en jy kry die oproep of die WhatsApp boodskap om net te sê, ek is veilig, moenie oor my worry nie. Is net een gevoel van, dankie Heere, my kind is veilig, of my broer of my sister is veilig, of en dat gevoel van, oh, nou kan ek ontspan, nou kan ek rustig raak. Het jy al dat gevoel gehad in jou leven? Ek dink baie mal, kyk nou God na jou, en kyk hoe jy wegkruip in tydelike dinge. En as jy een dag net weer die naam uitroep, en hy word die toring by wie jy skuil, dan is daar die verligting in sy siel. Dankie Heere, hy is veilig. Ek weet nie vanmorgen van jou nie, maar vir my is dit belangrik vanmorgen om veilig te voel. En ek wil vandag vir jou sê, nie die polisie nie, nie die weermag nie, nie die sekuriteitsmaatskappy, nie paramedic, niemand kan my laat veilig voel, behalwe die naam bo elke naam nie. Amen, dankie Marcus.